Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. Hallo julle, my naam is Alzanorke en ek wil vandag 5 dinge met elkeen van julle wat hierdie video kyk om deel wat elkeen van ons moet onthou. En ek weet ons as mens vergeet partykeer baie vinnig die dinge wat ons hoor en wat belangrik is, maar vandag wil ek spesifiek op hierdie 5 goeders fokus wat ek wil hê elkeen van ons moet neerskryf of opplak of 'n nota maak op jou foon of whoever ook al jy goed onthou, dit net inprint by onsself om hierdie 5 dinge te onthou. Nou, ek wil begin met nummer 1. Wat een baie belangrike ding is, wat sê, sonde en begeerlikhede kom constant in ons richting. Nou, ons elkeen ervaar hierdie elke dag, vooral as jy 'n verlede gehad het van waar jy gedrink het, of gerook het, of pornografie gekyk het, gesteel het, of geskinder het. Elke dag gebeur hierdie dinge wat jou herhaaldelik kom aanval. Mense, jy sien advertenties op die internet, mense praat oor goed, hulle maak vuil grappies, en jy as persoon wat die Here dien, moet net so sterk bly, en net besef dat hierdie dinge gebeur, maar die Here het gekom om ons te kom help. Hy het vir ons gesê, hierdie goed gaan op ons pad kom, ons moet op hom vertrou, en ons moet hom sy hand vat, want hy gaan ons help. Nou, ek wil vir julle een stukkie uit Romeine 6 vers 12 uit lees, wat sê, laat die sonde dan julle sterflike lichame nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. Maak nie saak wat na jou toe kom nie, dat jy nog steeds kan sterk staan en sê, al kom hierdie goed na my richting toe, ek sal nog steeds kan sterk staan, want die Here sê vir my, dat my lichaam is 'n tempel van die Here. So as ons die Here dien, hy help jou. Hy wys vir jou, hierdie ding is nie reg nie. Die Heilige Gees guide jou om te sê, moet nie hierdie doen nie, want dit is nie reg nie. Jy het dit klaar gedoen, jy het klaar die fout gemaak. Leer eerder iemand om dit nie verder te doen nie. Nou, die tweede ene, wat ek met julle wil deel, is, Jesus het gekom om vir my en jou te kom red. Ons lees in die Bybel van die story waar Jesus die 99 skape gelos het om die een te gaan haal wat verlore gegaan het. En dit raak my elke keer aan om te besef dat Jesus het die 99 gelos om my te gaan haal. Ek wat sonde gedoen het, ek het gevloek, ek het gedrink, ek het gerook, ek het al hierdie dinge gedoen wat nie Bybels is nie, wat nie kinders van die Here moet doen nie. Nog steeds het hy daai kans gevat om my te gaan haal. En in Lukas 19 vers 10 sê die vers dat hy die 99 skape gelos het om ons te gaan haal. En ek wil hê julle moet hierdie goed neerskryf. Ek wil hê julle moet dit merk in julle Bybels om met julle te herinner van wat die Here vir julle gedoen het elkeen. OK. So die derde ene wat ek met julle wil deel, wat die Here vir ons gedoen het, is hy het jou dier gekoop. Nou ons elkeen ken hierdie story waar die Here sy lewe vir ons gegee het, hy het sy bloed betaal vir my en jou. En, maar, nou denk ek by myself, besef ons regtig wat het die Here gedoen, besef ons regtig die aksie wat die Here vir ons gedoen het, om aan die kruis te sterf, om daar te loop hang vir my en jou. Hy was beledig, hy was gevloek, hy was falsely accused vir goed wat hy nie eens gedoen het nie. Hulle was lelik met hom geweest, hulle het hom gespoeg, hulle het op hom geskree, en nog steeds het hy aan die kruis gesterf vir my en jou. En vandag is daar van ek en jy, baie mense rondom ons, wat nie net eers 'n negatiewe woord teenoor mekaar kan hanteer nie. Ons kan nie net iemand vergewe wat net iets sleg van my gesê het, en net aanbeweeg daarvan nie. Maar die Here het aan die kruis sy lewe gegee. Hy het gesê, jy is dit werd om te dood te gaan vir jou, dat jy vandag gered kan word. En ek wil vir julle in 1 Korintiërs 6 vers 20, wil ek ook vir julle 'n vers lees. 1 Korintiërs 6 vers 20. Ok, want julle is dier gekoop, verheerlik God dan in julle liggame en julle gees wat aan God behoort. So wanneer jy besef wat die Here vir jou betaal het, wat hy vir jou gedoen het, dan is nommer 1 wat die sonde jou kom aanval, baie makliker, want jy weet jy gaan dit kan doen. Jy weet jou liggaam is 'n tempel, jy weet die Here het vir jou die krag gegee om hierdie ding te kan deurgaan. So die res van die goed wat volg, raak dit net makliker as jy besef wat die Here vir jou gedoen. En ek wil nie hê julle moet vergeet wat die Here vir julle gedoen nie. En ek wil ook vir julle in 1 Petrus 18 tot 19 ook vir julle 'n versie lees, wat sê, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is, uit julle ydelike lewenswandel wat deur die Vader oorgelewe is nie.
maar door die kostbare bloed van Christus, soos van een lam sonder gebrek en vlekkeloos. Jy is nie door geld gekoop nie, jy is nie door goud of zilver gekoop nie, die Bijbel sê dit vir jou, dat jy is door die bloed van Jesus Christus gekoop. Dis way meer werd as al die goed in die wereld, so ons moet besef dat die Heer het rarig dier betaal vir ons. Nou, nummer 4, wat ek julle wil hê julle moet onthou, is dat die Heer steek sy hand uit na ons toe, wat sukkel met goed. En julle ken die verhaal in die Bijbel waar Jesus op die water geloop het en vir Petrus gesê het, hy moet uit die boot uitklim. En Petrus het uitgeklim en toe hy op die water kom en hy het begin twyfel, so sink hy dadelijk. En Petrus het op daai oomblik geweet dat hy gaan nie uit die see uit kan kom op sy eie kragte nie. Hy het geweet dat hy het die Here se hulp op hierdie oomblik nodig. En die Here het dadelijk sy hand uitgesteek na Petrus toe en Petrus het sy hand gevat. En ek wonder toe by myself, hoeveel van ons is in hierdie geestelike water? Hoeveel van ons is in sulke situasies wat ons weet ons het die Here nodig? Maar hy staan met sy hand uitgestrek na jou toe, maar hoeveel van ons vat rarig sy hand? Hoeveel van ons doen die moeite om te sê, Here, ek het die nodig, ek kan nie hierdie sonder u doen nie. So ek wil hê, jy moet hierdie ding neerskryf om te onthou, die Here staan met sy hand uitgestrek. Al is jy klaar gered, al gaan jy deur dinge, want dit is nie 'n maklike pad nie, jy gaan vervolg word, jy gaan die Here se hulp nodig hê, jy gaan nog steeds nie hierdie kan doen, al het jy bekeer nie. God moet altyd langs aan jou staan en by jou wees, jy moet luister na wat hy sê. En as jy besig is om te sink, hy staan met sy hand klaar uitgestrek na jou toe. Vat net sy hand en gaan stap die pad saam met hom. Nou, in Matteus 14 vers 31 lees jy die stuk wat Jesus sê, hy het dadelijk sy hand uitgesteek na Petrus toe en hom gehelp. Hy het nie eers gewag of vir die ander op die boot gevra, moet ek hom help of gaan ek hom help nie. Hy het dit dadelijk gedoen, want hy is lief vir jou. Hy wil jou help. En die heel laaste ene wat ek oor wil praat, is nummer 5. Die Here leer vir my en jou. Hy is so lief vir ons, dat hy is die een wat ons guide. Hy is die een wat vir ons sê wat om te doen, wat om nie te doen. Hy gee vir ons tips. Hy het sy woord vir ons gegee met elke dag so goed in wat ons kan lees. As jy spreuke gaan lees, as jy psalm kan lees, jy kan alles lees want dit help jou. En wie beter as Jesus Christus wat jouself leer hoe om dit te doen. Die menslike kennis is nie die waard as wat Jesus Christus se kennis is nie. Ja, die Here werk deur mense. Hy gee mense die krag en die kennis om vir my en jou te kom leer wat ek nie het nie. Maar ons moet nie mense bo Jesus Christus stel nie. Jesus het gekom en hy het die woorde gespreek en het was opgeskryf in hierdie Bybel vir my en jou om vandag nog ander mense te kan leer. Maar Jesus Christus leer ons nog steeds. En ek wil vir julle uit Matteus 11 vers 29 tot 30. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Die Here gaan nie op jou skree as jy foute maak nie. Hy gaan jou nie wegstoot as jy foute maak nie. Hy gaan jou help, want hy het hierdie vir ons gegee om die regte ding te doen, om reeds nie foute te maak nie. Maar niemand van ons is perfek nie. Niemand van ons kan alles perfek doen sonder foute maak nie. Maar daarom het ons die Here se woord om ons te guide. Sy manual wat hy vir ons agtergelos het oor hoe om dinge te doen op sy manier. En die volgende gedeelte wat ek met julle wil deel oor hoe lief die Here ons werklik het om al hierdie dinge vir ons te doen, is eintlik nog 'n langer gedeelte, maar ek wil net 'n paar goed uithaal uit hierdie spesifieke hoofstuk uit wat ek ook wil hê julle moet 'n kansie vat om te gaan lees. En dit is die hele hoofstuk van Johannes 17. Hy sê daar dis die gebed van Jesus vir sy disippels. Nou in hierdie gebed bid die Here klaar reeds vir my en vir jou. Hy het vir sy disippels gebid tot God dat die Here hulle moet beskerm teen die bose. En as jy die Here aangeneem het, is jy ook een van sy disippels. So die Here het klaar vir jou gebid, nog voordat hy aan die kruis gesterf het, dat jy beskerm sal wees teen die bose. So ek wil hê elkeen van ons moet besef dat die Here is werklik lief vir ons. Die Here het al hierdie goed gedoen. Hy het aan die kruis gesterf. Hy het ons krag gegee. Hy het vir ons die Bybel gelos om te weet wat om te doen en wat om nie te doen nie. Dat ek en jy hemel toe kan gaan saam met hom. So maak notas van hierdie goed. Leer die mense rondom jou op jou eie manier hoe die Heilige Gees jou wys. Maar moet nooit vergeet wat Jesus vir jou gedoen het nie. Hierdie 5 dingetjies is dalk klein en daar's dalk honderde meer goed wat jy nog kan neerskryf. Maar net om hierdie 5 te kan onthou en daarin te kan werk is die beste ding om te doen. So ek sê vir julle elkeen dankie vir julle geleentheid en ek hoop julle het vat hierdie raad en gaan leer mense rondom julle.
Dankie.